Hallo julle en baie welkom terug by Als vir Gods. Ek en jy as 'n volgeling moet Jesus beter leer ken. As ons 'n voorbeeld van Jesus wil wees en hom gehoorsaam soos ons gister gesê het, is dit belangrik vir my en jou om hom beter te leer ken. Dis die enigste manier hoe ek en jy 'n goeie voorbeeld kan wees. En die beste manier wat ons dit kan doen, is deur sy woord. Baie mense sien die Bybel as net nog 'n boek, maar is soveel meer as dit. Dit dra soveel meer krag as dit. Dis 'n boek vol beloftes en 'n boek waar God homself aan ons kom openbaar en waar hy vir ons sê wat hy van my en jou verwag. Jakobus 1 vers 21 sê, wees liewer gehoorsaam aan die boodskap wat van God, wat julle goed ken. Daardie boodskap hou julle soos 'n padkaart op die regte pad, en daardie pad sal julle vir altyd by God uitbring. Doen wat God vir jou sê. Daar wag 'n groot verrassing op jou, as jy maar net daar sit en luister en niks daaraan doen nie. So ek en jy moet hierdie woord van God vat, ons moet hierdie Bybel vat, en ons moet dit deel maak van ons leefstyl. Ons moet alles wat ons hieruit leer, alles wat ons van Jesus leer, moet ek en jy begin toepas in ons lewens. Ons as volgelinge moet hierdie Bybel begin leer ken, want deur dit kan ons Jesus beter leer ken en ons kan 'n beter verhouding met hom hê. Ons kan hierdeur verstaan wat hy van my en jou verwag, wat hy graag wil hê ons moet doen en hoe hy wil hê ek en jy moet lewe. Die grootste droom vir enige volgeling van Jesus is om eendag in die hemel uit te kom. En as ons die enigste manier hoe ons dit kan doen is as ons 'n verhouding het met Jesus, as ons Jesus aanvaar as ons koning. En die enigste manier hoe ons dit kan regkry is deur sy woord. Ons almal strewe daarna om goeie volgelinge te wees. Ons almal wil opregte, goeie volgelinge van Jesus wees. So begin jou woord leer ken. Vat tyd uit jou dag uit en spandeer dit in sy woord. Leer ken hom en verstaan daardeur wat hy graag van jou wil hê, hoe hy wil hê jy moet leef. Kom ons lei die oor aan bid ons saam. Here, dankie vir hierdie woord en dankie dat u dit vir ons gegee het. Dankie dat u Uself daardeur openbaar en dat U in hierdie woord vir ons sê wat U van ons verwag en hoe U wil hê ons moet leef. Here, help ons asseblief om nie net hierdie woord te hoor nie en nie net dit te lees nie, maar om dit deel te maak van ons lewens, om dit uit te leef vir die mense daar buite. En Here, help ons asseblief om goeie volgelinge van U te wees, om hierdie woord te verstaan, want baie keer verstaan ons nie regtig wat U aangaan nie, maar openbaar vir ons asseblief wat U daardeur bedoel. En help ons asseblief om 'n beter verhouding met U te hê. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ek hoop dat jy van vandag af jou Bybel elke dag sal begin leef en 'n deel sal maak van jou leefstyl. Ek sien julle weer môre. Baie dankie dat jy vandag geluister het. As jy raad wil hê oor hoe jy 'n beter verhouding met Jesus kan hê, of as jy graag jou hart vir Jesus wil gee en wil hê iemand moet saam met jou bid, SMS die woord volgeling na 33274 en ons gaan binne die volgende 48 uur terugkom na jou toe. Ons wil saam met jou bid en saam met jou hierdie pad begin stap.